Wat is geloof? Jy moet verstaan, wat is geloof? Waar kom geloof vandaan? Nou, baie belangrik, as jy, kom ons lees die skrif wat die Here daarby sê, Hebreërs 11:1, om te glo, is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, dit is nou natuurlik die ewige lewe, Jesus wat ons kom haal, ons gaan uit die dood uit opstaan, ons gaan opvaar hemel toe, om te oortuig te wees van dinge wat ons nie sien nie. Nou baie belangrik, geloof, waar kom geloof in? Is om te glo in dit wat jy glo. Vertel, as jy vra, die bloed van Jesus oor jou huis, jy vra vir die engele van God vir beskerming oor jou kar, oor jou huis, jou perseel, trek die wapenrusting aan. Dis alles geestelik, maar dis geloof. En hoe sterker jou gees is, jou geloof is, hoe krachtiger kan jy bid in die geestesrealm, in geloof. En dit wat vir die Here, jy moet glo in dit wat jy glo. So staan op vir Jesus altyd vir jy leer, jy moet glo wat jy doen ook hier buiten. Alles wat jy vra in die naam van Jesus, sal jy van jou hemelse Vader ontvang. Jy moet het glo met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand, met al jou kracht. Jy moet glo wat in hy woord geskrywe staan in die Bybel, want dis deur die Heilige Gees geïnspireer. Nou, hoe versterk jy jou geloof? Voor ons by die gebed kom, is het belangrik dat die Heer net op my hart dat ek hier op die tafel vir jou sit. Hoe versterk jy jou geloof? Nou, die skrif wat die Heer daarby gee, en is Romeine 10, vers 14 en vers 15 en vers 17, wat die Here sê in sy woord, maar hoe kan een mens hom aanroep, as jy hom nie glo nie? Vertel, hoe kan jy doen, as jy nie in hom glo nie? En hoe kan jy in hom glo, as jy nie van hom gehoor het nie? En hoe kan jy van hom hoor, sonder iemand wat preek? Vertel jy, dis hoe jy van hom hoor. En hoe kan iemand preek, as hy nie gestuur is nie? Jy kan nie preek, as jy nie gestuur is nie. Baie mense het hulle self opgeroep, God het hulle nooit opgeroep nie. En daar staan ook geskrywe, hoe wonderlik klink die voetstappe, van die wat die goeie boodskap bring. Die geloof kom dus deur die prediking, wat een mens hoor, en die prediking wat ons hoor, is die verkondiging van Jesus Christus, van Christus. Verstaan jy my punt? Dit is heel duidelik, dat God boodskappers gebruik om die woord te verkondig, en dit is hoe jy jou geloof versterk, deur te groei in die woord, dit wat jy glo, dit wat jy ontvang, dat jy kan groei en nie stagneer in jou geloof, die baie, baie belangrik. Nou, jy moet deur God geroep, en gestuur wees om die echte suiwer evangelie van Jesus Christus te verkondig. 2 Petrus 1 vers 20 en vers 21 sê die woord, dit veral moet julle weet, geen profesie in die skrif kan op grond van eie insig reg uitgelê word nie, want geen profesie is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie. Nee, deur die Heilige Gees meegevoer het mense die woord van God verkondig, kom verkondig, verstaan jy, nee, deur die Heilige Gees meegevoer het mense die woord wat van God kom, verkondig, baie belang, so, jy moet ontvang, jy moet jou opdrag, soos ek ook, ek kry hierdie leiding van die Here af, om hierdie ding nog dieper in te vat, vir mense dit te leer, elke wat na my luister, maak jy saam weer wat jy is, waar jy bly nie, jy moet vandag vat wat na jou kant kom, hierdie is verskrikkelijk baie diep, ek wil jou regtig aanbeveel, maak vir jou koppie koffie en een koppie tee, wat ook al, kry vir jou koring of een glas water, maak tyd, maak spasie, luister wat die Here op my hart kom, druk toets die woord met die woord, verstaan jy, dit is God wat in sy gees in my lewe, wat die praat wat deur my doen na jou toe, dis hoekom ek praat en dit is om 'n verskil te maak, om jou te leer, dat jy groei in jou geloof, baie, baie, jy gaan so baie leer vandag, vir alles ons nou by die gebed kom. Nou, hoekom is my geloof so sterk? As jy kyk na my, hoe het my geloof so sterk geword? Jy weet, ek wil 'n klein verhaal vertel, my ondervinding wat ek gehad het, toe ek tot bekering kom, ek sal nooit vergeet die oom wat my na die Here toe gelei het, en my gehelp het met die bevrydings en alles, hy het altyd vir my toe ek saam met hom begin beweeg, en mense help, en al hierdie type goeders, dat hy vir my sê, dat hy bid vir die Here, dat een dag sal kom, dat ek die groter geestelike manifestasie sal sien, in gees, en ek kon het nooit verstaan nie, want ek het dit nie geken nie, ek het maar net saam met hom beweeg, en my geloof was nie baie sterk op daai stand, maar ek was baie, baie lief vir die Here. En weet jy wat, een dag bel 'n pastoor ons in 'n baie, baie bekende hospitaal in Pretoria, en hy sê hy is in die ICU unit, en hy sit by 'n persoon, hy vir 'n vrou gaan bid daar wat op sterwe lê, en terwyl hy vir die vrou bid, wat daar jong seun was, so 24, 26 jaar oud, wat daar langs hom gelê het, hy het hom ingebring, omdat hy elektriese aanvalle kry, maar toe hy begin bid, toe begin hierdie seun manifesteer aangaan, en toe besef hy, maar hier is nie elektriese aanvalle, en hierdie persoon is geestelik beset,
En hy bel toe die oom wat my, ek is in die begin, ek ken nie die goede, hy bel die oom wat my geleer het, en hy sê ons moet, as ons kan, moet ons uitkom en ons moet bevryding op hierdie persoon kom doen, hierdie jong seun in die hospitaal, en ons gaan toe uit. En dat ek vandag vir jou sê, ek sal daai dag in my hele lewe nooit vergeet, tot die dag wanneer vader my kom haal. Die dag toe ons voor daai hospitaalbed sit, toe daai jong seun sy oë oopmaak en hy kyk in ons oë in, het die gees binne hom begin manifesteer. En ek sê vandag vir jou, daar het ek die realiteit gesien wat dit wat werklik rondom ons aangaan. Ek was so geskok, daar was tye wat ek op my knie gaan sak het, wat ek wil opbring. Ek kon nie glo wat ek deur my oë sien gebeur nie. En van daar af het ek gegroei, dit is 7 jaar terug. En die Heer het my kragtig gebruik met soveel bevrydings en om mense te help wat in satanisme en vrymeslarij en hoeveel gesinne en huwelike en kinder wat vasgevang is in ketangs van Satan en hoe die Heer my dit die werklikheid in my lewe realiteit kom maak, te besef, jy glo die Heilige Gees, glo jy dit? Ja, kan jy dit sien? Nee, nou net so kom die duivel in jou toe, die Bybel het 'n realiteit vir my geword en ek het besef dat Hebreërs 11 vers 1, dit wat jy glo, dit wat jy nie sien nie, dit wat jy op vertrou, alles in gees is, God is gees, ons moet God in gees aanbid, en dit het my verskriklik versterk, van daarof het ek uitbeweeg, en ek het wonderwerk al van die Here, ek het al gesien hoe die Here kanker mense genees, ek het al gesien hoe die Here mense verlos en vry maak van okkultes, ons God is onbeskryflik groot, ek julle sê die naam van Jesus Christus, is soos een groot tsunami, geen bose mag, kan daar teen staan nie, en dis absoluut die ware, ons God is almagtig groot. Nou my liewe broer en suster, jy glo in die Heilige Gees, kan jy die Heilige Gees sien? Nee, jy glo in die Heilige Gees, ja, maar jy kan hom nie sien nie, nou net so kom Satan ook na jou toe, hy en sy bose magte, jy kan hom nie sien nie, want jou geest is oog is toe. Nou, God is gees, ons moet God in gees aanbid volgens Johannes 4:24, en die Bybel waarsku ons dat die ware vyand in ons lewe en op aarde is Satan en sy bose magte. Die Bybel waarsku ons daarvoor. Dit is nou Satan en sy bose magte. Dit is waaroor ons geloof gaan. Dit is waaroor geloof gaan. Alles gaan oor die verskil en skeiding tussen lig en duisternis, leuen en waarheid, goed en sleg en God en Satan. Daar moet 'n skeiding kom. Dis waaroor dit gaan. Alles gaan oor twee geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan. Daar staan geskrywe, luister baie mooi, Galasiërs 5 vers 17, wat ons sondige natuur begeer is in stryd met wat die gees wil, en wat die gees wil, dis nou die Heilige Gees, is in stryd met wat ons sondige natuur begeer. Hierdie twee staan lynreg teenoor mekaar en daarom kan julle nie doen wat julle graag wil nie. Jy sien, dis hoekom Jesus ook vir Simon Petrus in die tuin van Getsemane gesê, die gees is sterk, maar die vlees is swak. Dan vertel jou vlees is nog steeds in die wêreld en jou gees, as hy gevul is met hy gees, is deel van God se koninkryk en dis hoekom daar altyd daai kontak is hier buite kan definitief Romeine 8 vers 5, baie bekende skrif opstaan op Jesus, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelike dinge, en dan natuurlik Johannes 3 vers 16 tot 21, dit is 'n verskriklike populêre skrif onder baie evangeliste en apostels en profete en gesalftes van die Here, maar dit stop gewoonlik by 16, en ek gaan 'n bietjie verder vat vandag, Johannes 3 vers 16 tot 21, God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God het nie sy seun na die wêreld toe gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. Alright, wie in hom glo word nie veroordeel nie. Wie nie glo nie is reeds veroordeel omdat hy nie in die enigste seun van God glo nie. En so kom die skeiding, daar moet 'n skeiding kom, sien julle? Die lig het na die wêreld toe gekom en tog het die mense eerder die duisternis as die lig lief gehad. Baie mense verwerp Jesus Christus, baie mense hou daarvan om in die duisternis en die sonde te lewe, want hulle dade was sleg. Elkeen wat kwaad doen, haat immer die lig en kom nie na die lig toe nie, sodat sy dade nie aan die kaak gestel word en geopenbaar word nie. Dis eintlik wat moet gebeur. Maar wie volgens die waarheid handel, kom na die lig toe, sodat dit duidelik kan blyk dat sy dade in gehoorsaamheid aan God gedoen is. Verstaan jy, daar moet 'n skeiding kom. Dis hard en duidelik in God se woord. Jy kan God nie met sonde behaag nie. Jy kan ons nie hande vat met sonde nie. God haat sonde. In vleeslike taal sonde, geestelike taal Satan en sy bose magte. Jy kan vir God nie so dien nie. As jy hom bietjie sonde, bietjie Here, dan as jy
in die middel, jy is een lauw Christen. Wat sê die woord in Openbaring 3 vers 15 en 16, wat sê die woord? God gaan jou uit sy mond uit spoeg, dis wat gebeur. 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5, wie is jou ware vijand? Luister baie mooi. Natuurlijk leef ons in een menselike lichaam, maar ons voer nie die strijd met menselike wapens nie. Die wapens van ons strijd is nie die wapens van een mens nie, maar die krachtige wapens van God, wat vestings kan vernietig. Daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval wat in die kennis van God gerig word. Ons neem elke gedagte gevangene om dit aan Christus gehoorsaam te maak. Efesiërs 6:12, ons strijd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. So wie is jou ware vijand volgens die riglyn van God se woord? Satan en sy bose magte. Jou vijand is nie teen vlees en bloed nie. Alright, dis teen elke bose mag in die lig. En so Satan jou geestelik kan aanval, hy kan jou geestelik aanval met sondes wat hy in jou hart plaas sodat jy in sonde kan lewe, of hy kan jou emosies aanval. Dit is alles in gees. In vlees hoe val hy jou aan? Deur mense, wit, bruin en swart, deur jou pa, jou ma, jou broer, jou suster, jou kinders, jou man, jou vrou, jou werkgewer, werknemers, deur ander rasse, groepe en kulture. Verstaan jy, dis hoe Satan deur mense kan aanval. Jy moet dit onderskei, jy moet dit kan leer, jy moet dit kan weet. Dis verskriklik belangrik om te kan groei in jou geloof, baie, baie belangrik.